Ons wens die toer met Afrikaans met hierdie pragtige letters 'n voorspoedige reis toe. Vanuit die ou historiese goewermentsgebou wat nou verjaar 150 jaar oud is. In die Rosestad stuur ons van die omvangrykste museum van die Afrikaanse letterkunde, toneel en musiek, die Nasionale Afrikaanse Letterkundige Museum en Navorsingsentrum, as ook die Vriende van Nallen Vereniging, ondersteuning en mooi wense saam op Solidariteit se Afrikaans amptelik 100 lettertoer vanuit Pretoria via Bloemfontein na die Afrikaanse Taalmonument in die Parel. Veilige reis. 1 Mei 2025, Bloemfontein. My hond Afrika praat net Afrikaans. Vir ander tale sien hy glad nie kans. Afkomstig van die DBV het ek hom weer 'n kans gegee. Nou dra hy selfs pyjamas saans.